Baie welkom by HTS Drostdy se virtuele toere. Op die platform waar jy is, kan jy kies watter toer jy graag wil sien deur op die skakel te klik wat dit dan in jou browser sal oopmaak. Die volgende skerm gee links onder in die hoek vir jou 'n paar opsies. Eerstens kan jy na 'n 3D model van die toer gaan kyk as jy op die dollhouse opsie klik. Andersins kan jy ook na die vloerplan van die gebou kyk. Ons gaan egter na die ander twee opsies kyk. Eerstens kan jy self die toer navigeer deur te klik op die wit sirkels op die grond. Wanneer jy by gekleurde ballonnetjies kom, kan jy dit oopmaak vir ekstra informasie. Soms is daar ook 'n skakel wat jou kan neem na 'n eksterne bron van informasie, soos die webblad of sosiale media. Daarna kan jy aanstap deur op die grond op die sirkels te klik. Jy kan ook in die ronde draai om 'n 360 blik van die omgewing te kry. By een van die informasiepunte kan jy selfs 'n aansoekvorm op die webblad kry om te voltooi. Aansoekvorms kan teruggestuur word na inskrywings@htsdrostdy.co.za. Die tweede opsie is 'n vooraf opgestelde autoplay toer. Al wat jy hoef te doen, is om links onder op die play knoppie te druk. Jy kan enige tyd pause om na 'n informasiepunt te kyk. Daarna druk jy net weer op die play knoppie om jou toer te hervat. Aan die einde van elke toer kan jy in die ballonnetjies kies watter toer jy volgende wil meemaak, deur net op die skakels te klik. Ons hoop julle geniet hierdie nuwe belewenis saam met ons.